En 'n lekker, lekker, lekker hartlike goeiemôre vir jou. Ek hoop regtig jou dag gaan sommer so klop tusselboom verloop. Ek wil vanmôre met jou 'n bietjie praat oor hoop. Weet jy, ons het jare terug het ons 'n ou rubberdakkie gehad waarmee ons die waters plat gery het. Plat. En ja, ons het met hierdie rubberdakkie het ons regtig onsself gate uitgeniet. Maar dan was daar die kere wat ons Bloemhofdam toe gegaan het of een of ander dam, maar spesifiek Bloemhofdam, waar die wind kan opsteek dat daai golwe waai soos by die see. Dan was dit vir my verskriklik lekker om met hierdie rubberdak deur hierdie golwe te speel, want dit was waarvoor hy gemaak is. En dan het ek geloof gehad dat hierdie rubberdak my nie in die steek sal laat nie. Dat ek kan speel en ek sal heel ander kant uitkom. En wie jy, Abraham was eintlik maar dieselfde. Romeine 4 vers 18 sê die volgende: Hy het teen hoop op hoop geglo dat hy vader sou word van baie volke volgens wat gesê was, so sal jou nageslag wees. Hoop is gebaseer vas in die woord van God. So miskien sit jy vandag en daar's iets waarvoor jy die Here lankal vertrou, dit gebeur net nie, die dinge wil net nie uitwerk nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, glo, hoop, bly vertrou en hou jou hoop en jou oog gefestig op Jesus Christus en hou vas aan die woord van die Here. Hy is wie hy sê hy is, hy sal doen wat hy gesê het hy sal doen. Ek en jy moet eenvoudig net glo en vashou in sy woord. Here, ek wil vanmôre nederig kom vra. Soos die hoofman oor 100, ons glo Here, maar kom ons ongeloof te hulp, sodat ons kan bly glo. Amen. Jy moet 'n baie, baie lekker dag hê. Gaan geniet hom. Bye bye.